Jorle Iku. Hi, Jorlaai Hokai. Stop net gauw alsjeblieft. Dankie. Laat ik dit als vrienden groet, man. Jorle Iku. En een hartelijke hallo aan jullie jullekies. Dit is ek, Mossie Flinkvink. En welkom bij nog een keer in die Alpe. Gaan skies vir die geraas hoor. Jullie sal nie glo nie, maar dit is vandag Blertus sy heel eerste bok verjaarsdag, man. En ek het om bederf. Ek het een paar bouwers gekry om vir hom sy heel eerste stal van sy eie te maak. Hy maaikies, o Blertus was so in sy noppies dat hy skoon gaan bokspring het met sy pootjies binnen in die nat sement. Dit was omtrent vir jou een story hoor. Ek was heel in my skik met Blertus se indruk van sy pote. Maar die bouwer was glad nie beïndruk nie. Hy het skoon vir Blertus rondgeruk. Maaikies, as ek nie ingegryp het nie, het daai kopstampery in 'n groot story ontaard. Blertus was amper bokveld toe. En nee, ek praat nie van die veld waar hy elke dag gaan wei nie. Dit kon 'n groot story gewees het. Maar in elk geval, die rede waarom hierdie bouwer so kwaad was vir ou Blertus met sy pootjies wat op die sement is, is hy sê, Blertus se pote gaan nou vir altyd op die fondasie van die stal gesien kan word. Wat ek dink eintlik oulik is. Maar nou ja. Maatjies, 'n fondasie is die eerste laag sterk sement en staal wat die bouwers gooi en dan bou hulle die stal of die huis daarop. Nou hierdie hele storie het my nou aan die dink gesit. Maatjies, het julle geweet ons het ook 'n fondasie? Nee man, jy bestaan nie uit yster en sement nie. Die fondasie waarvan ek praat is die dinge waarop ek en jy ons lewens bou. En maatjies, as iemand na jou fondasie moet gaan kyk, wie se voetspore gaan hulle op jou fondasie sien? Het jy geweet dat God vir elkeen van sy kinders 'n spesiale bouplan gegee het waarop ons lewens kan bou sodat Jesus se voetspore op ons fondasie gesien kan word? Ai mosie, jy's nou weer aan die babbel. Ek dink dit het tyd geword vir 'n behoorlike versverkennery met 'n lekker ronde van verken daai vers. Koekoek broers, vat ons in toe. Wonderlik, man is hulle nie altyd vrolik nie. Maat, verwelkom saam met my ons eerste gas van die dag. 'N bouwer van huise en drome is hy. Hy bou Blertus se stal en dit maak ons bly. Moet net nie op sy nat fondasie trap, anders gaan hy jou teen die ore klap. Maats, verwelkom saam met my vir Troffel Rofskop. Môre Mosie, môre Maats. Mosie, is hy aanslammer van jou bok? Ek wil nie nog spore op my fondasie sê nie. Wees rustig, hy kuier bietjie by boer Sven by die plaas op stal. Ja toe, Maats, ons volgende gas is Troffel hier, sy broer. Hy is die een wat met bouplanne roer. Hy teken en draai tot die huis inpas. Bouwer, ag, argitek, ontwerper en bouwer van kaste. Verwelkom saam met my vir Passer Rofskof. Bly te ken, Mossie. Maats, hy welkom, Passer. Maats. Nou ja, toe. Troffel. Passer. Hai. Nou ja, toe. Raak julle twee vir my gemaklik hier agter die podiums? Dan gaan kyk ek gou wat is ons gedagte vir die dag op die spinwiel. Ja, ek het vir julle 'n paar verrassingkies. Ja, ons gaan kyk. Hoe maats, dit is presies die vers waarmee ek met julle wil gesels oor vandag, man. Nou ja, kom ek lees vir julle in 2 Timoteus 3 hiervan vers. Waar is ons nou? Van vers 16 af. Is julle gereed? Hier kom hy. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. Sit aan daai luisterore. Want sodat die man wat in diens van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Man, lyk my God het 'n plan gehad met die Bybel. Of wat sê julle? Kom ons gaan kyk wat maak hy ander twee. Dan verken ons hierdie vers van 'n behoorlike kant af. Ja, ons gaan kyk. Haita! Ah, nou wen ek! Yes! En dan gaan op TV ook. My magtig! Oeh, ons gaan weer tyd hê vir 'n lekker armdruk, hoor? Ag, ou botterblom handjies.
Jy het gesien ek het geskrik vir Mossie. Maar daar dwaal ons 'n bietjie af. Ons gaan nou weer 'n lekker armdruk hou, hoor? Laat ek eers vir julle 'n bietjie vertel van die vers wat ons vandag gaan bestudeer. Dit staan in 2 Timoteus 3 en ons lees daar dat die Bybel is God se eie woord. Dit word vir ons gegee om ons op die regte pad te lei, om te keer dat ons nie afdwaal nie, sodat ons 'n ander rok kan reghelp op die pad, man. Ag, wonderlik, een van my gunstelinge. Man, Mossie, kom ek jou vertel. Die Bybel is soos 'n goeie bouplan van 'n argitek. As jou bouplan nie mooi is nie, natuurlik ontwerp ek mos nou baie mooi argitekse bouplanne, en as jy daai plan nie het nie, kan bouers nie bou nie. Wel, Mossie, ek het nog altyd gesê, dat die Bybel is soos 'n sterk fondasie wat die bouers gooi. Daai stukkie papier wat die argitekte soms so opskribbel, nee man. Hy se mure gaan nie daar staan nie. Nou, net soos die Bybel sê, moet jy elke dag uitleef, anders beteken dit niks. Magtig, my hele twee rofskofte het lyk my hierdie vers al goed bestudeer. Ek dink ons moet net ons vriende op datum kry of wat sê julle? Koekoe broers, vat ons na die volgende ronde toe. Ja man. Daar is hy! Welkom by ons volgende ronde, maat! Verdwaal Bybelverhale! Nou menere, ek het vir julle 'n stewige Bybelvasvraag opgestel oor die Bybel. Nou hoe dit werk is, sien en dat julle twee manne so kreatief is, gaan julle bietjie moet bou om by hierdie antwoord uit te kom. So, wat gebeur is, wanneer ek die vraag lees en jy ken die antwoord, moet jy eers 'n deel bou met al die items wat daar op jou podium is. Jy het 4 kanse. Dan moet daar 'n meesterstuk wees. So jy moet besluit watse 4 dele gaan jy bou, hoe jy gaan bou. As jy tevrede is met die vlak van bouery, dan kan jy jou hand opsteek of vir my sê en dan kan jy antwoord en dan wen jy 'n punt as jy reg is. Is jy gereed? Ja. Nou ja toe, hier kom die eerste vraag. 'N profesie is iets wat iemand sê gaan gebeur, nog voordat dit gebeur het. Ons lees van meer as 300 profesieë oor Jesus net in die Ou Testament. Waarom is daar so baie profesieë oor Jesus geskryf? Is dit A. Mense van die Ou Testament kon baie goed raai. B. Die Here het voor Jesus se geboorte geweet dat hy die verlosser sou wees. Of is dit C. Mense was verveeld en het profesieë uitgedink. Ag nee Mossie, maar ek was reg tog. My ballon het stukke. Ek soek 'n nuwe een asseblief. Ek dink is regverdig, nee, passer. Oh my God, sommer die ballon. Wat jy is. Wat moet sy? Ag nee man. Troffel. Dis omdat jy eiser saal vir haar nee. Ag, shut up man. Hierdie hande ken van harde werk. Moet 'n bietjie grof. Troffel. Ek dink gebruik sommer my hoed, hoor. Ag, magtig. Dankie Mossie. Ek reg so. Ag kan ons maar net van voor af begin. Net so tel net van voor af. Nou ons gee die vraag, tel maar net. 1 2 3. Julle kan bou. Ah! Oh, ek het Mossie. Dit is B. Want God het alreeds geweet dat Jesus gebore sou word om ons te kom red. My magtig, 1 punt vir passer. Julle weet dis eintlik 'n groot wonderwerk, nê. Daar was so baie verhale en gebeurtenisse was wat vertel is nog lank voor Jesus enigsins op aarde gekom het. Ja. En jy weet wat nog meer van 'n wonderwerk is, is dat al hierdie dinge wat God gesê het, waar geword het. Nou jy sien, ek dink, dis omdat God van die begin af 'n plan gehad het, man. Hy het geweet, hy wil sy mense na hom toe lei. En hy het geweet dat dit Jesus is wat ons na hom nader gaan bring, nê? Magtig. Nou ja, toe is jy gereed vir julle volgende vraag. Ja, as hy. Hier kom hy. Is 'n lekker korte. Die Bybel leer vir ons watter dinge verkeerd is om te doen. Noem 1 voorbeeld of 'n vers wat vir ons meer leer oor die dinge wat verkeerd is. Ah, 10 gebooie. Ai, my magtig, 1 punt vir passer. Yes. Ag ja. Maar
Maar Jesus het ook eigenlijk voor baie mense op die berg vertel van goed waarvoor hulle baie versigtig moet wees ook. Ah, ou troffel, jy praat van Jesus se bergpredikasie dat ons in Lukas van lees. Ja, as jy mooi daaroor dink, is die hele Bybel eintlik vol dinge wat ons wys hoe om nie te leef nie, nê? Nou ja, toe. Hier kom die volgende vraag. Galasiërs 5 vers 22 vertel vir ons van die vrug van die Gees. Dit is eienskappe wat kinders van Jesus kan uitleef om meer soos hy te lyk. Hoeveel eienskappe is daar? Is dit A, 9 eienskappe, B, 10 eienskappe, of C, 6 eienskappe? My weet! Ja. Daar is 9 eienskappe. My wachtig, 1 punt vir Troffel. Nou, meneere, hierdie ronde het 'n ekstra puntebaan vir julle sommer ingewerk. Julle kan elkeen 'n punt kry as julle een van hierdie eienskappe kan noem. Troffel, omdat jy die vraag reg het, mag jy eers te begin. En dan is het jouw beurt. Is jy gereed? O, God, ja. Liefde. Vreugde. Vrede. Geduld. Vriendelijk. Goedhartigheid. Getrouwheid. Nederigheid. En selfbeheersing, meneere. Magtig! Hier het nou begin warm raak onder die kraag, nee? Maar julle, julle ken julle Bybels, julle twee meneere, hoor? Nou ja, toe. Julle is helemaal reg. Kan ons nou als laatste vraag toe gaan? Is julle gereed daarvoor? Als hy. Toe, kom aan. Wat was Jesus se laaste opdrag aan sy disippels voordat hy opgevaar het hemel toe? Is dit A, gaan en sorg vir die natuur en diere? Is dit B, gaan en moenie weer sonde doen nie? Of is dit C, gaan en maak mense my volgers? Uitstaan. Ek ken hom. Dit is C. Jesus se laaste opdrag was vir sy disippels om uit te gaan en mense van Christus volg te gaan. Dag, 1 punt vir Troffel, dat is hy. Meneere, dit lyk vir my of julle eintlik gelyk op ons puntebord is. Oh, hierdie gaan 'n naalbuiter wees. Ek dink, ons moet beweeg na ons volgende ronde toe. Waar is vas wat ons geleer het? En dan gaan ons kyk, wie is die wenner van hierdie competitie? Nou ja toe, koekoek broers. Kyk net, wacht, ach my magtig man. Dis was nou een mooie, laat ons net hier bykie sien. Hoe lyk julle skepings? Laat ek sien. Ach, ons sal moed vir hulle elke nog een punt by gee vir kreativiteit. Nee, hierdie twee manne ken van bou. En ons gaan nou verder bou aan ons geloof. En ons gaan leer, wat is die werklike doel van die Bybel? Vat hom vas, koekoek broers, wat ons hom doe! Toe, welkom by ons laaste ronde. Waar ons bietjie gaan vasvat wat ons geleer het, sodat ons kan uitgaan en 'n verskil kan gaan maak, nee, dit wat ons geleer het. Nou ja, toe meneere, ek gaan iets vir julle nou eers 'n lekker fisiese aktiwiteit wat julle dinkpunte kan loskry. So, julle moet vir my sê, wat het julle geleer vandag? Maar voordat jy mag antwoord, moet jy eers vir my 'n ou prentjie teken. Hierdie prentjie kan enige een van die Bybelboeke uitbeeld. En as ek kan regraai wat sy prentjie dit is, dan mag jy vir my sê wat jy geleer het, en dan slak jy vir jou op puntjie los, hoe klink dit vir julle? As hy. Nou maar toe! 1, 2, 3, teken! Hai! Laat ons bietjie sien. Is dat? Kollebril. Kolle lense. Kolle sense! Yes. Wel, Mossie, ek het geleer dat alles wat in die Bybel geskryf is, waar is, en dat alles in die Bybel geskryf is, om ons te leer hoe om te lewe. My magtig, 1 punt vir Basser, baie mooi! Is julle gereed om weer te teken? Ja, toe, 1, 2, 3, lawaai, gaan! Hoop leer het is een soet. Afzij! Fake pains. Volmaag. Filippense! Jy is reg, Mossie! Die Bybel wil vir ons leer wat verkeerd is om te doen.
soos byvoorbeeld die 10 gebooie wat ons geleer het, of die verhaal waar Jesus die mense op die berg geleer het van die dinge waarvoor hulle moes versigtig wees. Wie magtig! 1 punt vir Troffel! Yes! Is jylle gereed om weer te teken? Ja. Wacht. Kry jylle papieren in orde, meneer. 1, 2, 3, teken! Man, is hulle nie kreatief nie. Hey, maar daar is ons een Romeinse hoed, man. Jy moet sekerlik praat van die boek Romeine. Ja, eenste. Mossie, ek het geleer dat die Bybel ons baie leer van die vrug van die gees en die eigenskappe van hoe om te lewe en ons moet volgens die vrug van die gees lewe. Jy sien, man, nou daar is nog een punt verpasser. Hoe, maats, hier is een albuiter. Troffel, jy het dan nog een kans om een punt te verdien. Dankie, Mossie. Gaan ons het probeer? Is jylle gereed? 1, 2, 3, lawaai! Maat, wie denk jylle gaan wen? O, jy is een albuiter. Stop, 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 stop! Wat gesien? O, maat! Hande lied! Hande singe! Jippie, Mossie, jy is reg, man! Die Bybel wil vir ons leer wat verkeerd is om te doen, wat reg is om te doen, en wat ons ook sal uitgaan om ander mense meer van Jesus te gaan leer, of om ander mense nader aan Jesus te bring. En dit was ook die laaste opdracht wat Jesus vir ons gegeet. My magtig! Blertes, ons het so prachtig 2 wenners vir vandag, kan jylle dit geloo? Dankie dat jylle so lekker saamgespeel het, maats, jylle het al 2 gewen. Nee, Mossie, daar is nie so iets soos 2 wenners nie. Besluit jy wie van ons 2 is reg oor die Bybel? Mossie, so, die Bybel is soos die bouwplanne van die lewe, is dit nie? Ja, ja, maar dit is ook die fondatie, so ek dink, jylle is al 2 reg. Ach, Troffel, sê net vir as hy moet saamstem, dat ons moet kyk wie is reg oor die Bybel en wie is nie reg. Nee, kom ek sê vir jylle, jylle is al 2 reg. Want, die Bybel is soos die bouwplan van God. Hy het het speciaal geskryf om vir ons precies te wys hoe ons moet lewe. Maar, die Bybel is ook ons fondatie. Want jy sien, dit wat ons gesien het, dit wat in die bouwplan staan, moet ons uitgaan en gaan doen, man. Want anders bly dit ons net daar in die mooie boek geskryf. Ons moet gaan, en dit gaan uitleef, so dat ander mense Jesus kan sien, in die manier hoe ons lewe, man. Dit reg, Mossie. Ons is al 2 reg. Ons is al 2 reg. Maar Mossie, so, dat is nie een wenner nie, is ons al 2 reg. Ja, maar nee, want ons is allemaal wenners vandag, man. Allemaal wat vandag hier saam gespeel het, het iets waardevol geleer. So, meneere, dankie dat jylle saam gespeel het. Jylle 2 rofskofte, mag jylle nou gaan en lekker saam gaan werk aan Blertes' stal. En altyd onthou dat die Bybel is Godse bouwplan, maar dis ook die fondatie waarop ons ons leven moet gaan bou, nee. En maats, dankie vir jylle saam speel. Onthou, daar wacht vir jylle een lekker stevige Bybel vasvraag in die videobeskrywing of op ons kerkse webblad. En volgende week skakel ons weer in vir een lekker ronde van lag, leer en verken my vers! Nou maar toe! Ja, jylle mag weer raad, gaan maar aan! Dankie, Mossie! En hoe raak jylle gewoon van hierdie mee?